Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons kyk hierdie week na les 2, tekens van goddelikheid vir 5 tot 11 Oktober. En vandag se les van maandag 7 Oktober is, hy is waarlik die profeet. Ons geheetekstvers vir hierdie week lees ons in Johannes 11 vers 25 tot 26. Dit lees. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Dis Johannes 11 vers 25 en 26. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg om u woord te deel, saam te bespreek. Ons bid die Here asseblief vir u gees om ons te help om u woord te verstaan en skryf dit asseblief op ons harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Weer baie dankie dat julle saam met ons inskakel. Ons weer eens is by Maandag 7 Oktober. Hy is waarlik die profeet. Die les vir ons om kyk na Johannes 6 vers 14 en 15 en verse 26 tot 36. Dan vra hulle, hoe het die mense op hierdie wonderwerk gereageer? En hoe het Jesus dit gebruik om hulle te leer oor wie hy was? Nou hierdie wonderwerk is natuurlik nou die vermeerdering van die brood en die vis wat ons gister na gekyk het en die 5000 wat gevoer is. So kom ons kyk Johannes 6 vers 14 en 15. Toe die mense dan die tekens sien wat Jesus gedoen het, sê hulle, hy is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom. En toe Jesus merk dat hulle wou kom en hom met geweld neem om hom koning te maak, het hy weer weggegaan na die berg, hy alleen. Dan vers 26 tot 36. Jesus antwoord hulle en sê, voorwaar ek sê vir julle, julle soek my nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. Moenie werk vir die spys wat vergaan nie, maar om die spys wat bly tot in die ewige lewe, wat die seun van die mens julle sal gee, want hom het God die Vader verseël. Toe vra hulle hom, wat moet ons doen om die werke van God te volbring? Jesus antwoord en sê vir hulle, dit is die werk van God, dat julle in hom glo wat hy gestuur het. En hulle sê vir hom, watter teken doen u dan, sodat ons kan sien en u glo? Wat werk u? Ons vaders het die manna in die woestyn geëet, soos geskrywe is, hy het brood uit die hemel aan hulle gegee om te eet. Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, dit is nie Moses wat die brood uit die hemel aan julle gegee het nie, maar my Vader gee julle die ware brood uit die hemel, want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdaal en aan die wêreld die lewe gee. Toe sê hulle vir hom, Here, gee ons altyd hierdie brood. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, en wie in my glo sal nooit dors kry nie. Maar ek het vir julle gesê dat julle my gesien het, en tog glo julle nie. Nou, uit hulle oogpunt uitgesien, was Jesus die perfekte man gewees om hulle die oorwinning oor Rome te gee. Kyk, hulle was onder hierdie heidense Rome se bewind gewees, en hulle was baie erg onderdruk. Al hulle harde werk van in die wingerde, al hulle opbrings het gegaan na Rome toe, en hulle het begeer dat hulle eie nasie kan verryk, dat hulle die heersers is oor die wêreld, Rome heeltemal uitwoes, dat Rome aan hulle belasting betaal en al die opbrings van die wêreld na Jerusalem toe sal kom en dat hulle verryk sal word. En hier sien hulle hierdie man wat siek is gesond maak. En dan kom hy en hy gebruik net 5 broodjies en 2 visies. En hy voed oor die 5000 mense. Nou in oorlogvoering is daai 2 van die belangrikste struikelblokke, of die grootste struikelblokke, gewondes en kos vir die soldate. Daarom het hulle gedink, hulle wil hom dadelik gryp en hom koning maak, en hulle kan oorlog voer teen Rome en die band van Rome breek, en dan oor al die nasies in die wêreld heers. Maar dit was glad nie waar in Jesus belang gestel het nie.
Jesus sê vir hulle in Johannes 6:35: Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie. Maar hulle het dit heeltemal uit die oog verloor. Heeltemal gemis wat Jesus vir hulle probeer sê. Nou hierdie ek is die brood van die lewe is een van 7 verklaringe in die evangelie van Johannes waar Jesus homself identificeer as ek is. In Johannes 8:12 sê Jesus ek is die lig van die wêreld. Ek is die deur in Johannes 10:7-9. Ek is die goeie herder in Johannes 10:11-14. Ek is die opstanding en die lewe in Johannes 11:25. Ek is die weg en die waarheid en die lewe in Johannes 14:6 en ek is die ware wynstok in Johannes 15:1-5. En waarlik, Jesus is die groot ek is, dieselfde ene wat met Moses deur die doringbos gepraat het. Hier is 'n aanhaling uit die boek Koning van die Eeuwe, bladsy 385, wat soos volg lees. Hulle ontevrede harte wou weet waarom, as Jesus sulke wondere kon verrig, soos hulle aanskou het, kon hy dan die krag, gesondheid en rykdom aan sy volk gee, hulle van hul onderdrukkers bevry, en hulle tot mag en eer verhef nie. Dat hy beweer dat hy die een is wat deur God gestuur is, en toch weier om Israël se koning te wees, kon hulle nie begryp nie. Sy weiering is verkeerd opgevat. Baie het tot die slotsom geraak, dat hy sy aansprake nie durf opvolg nie, omdat hy self twyfel aan die goddelike aard van sy sending. So het hulle hul harte aan ongeloof blootgestel, en die saad wat die Satan gesaai het, het sy bose vrugte gedra in misverstand en afvalligheid. Hulle begeerte was materiële voordele. Hoe kan ons vermy om, ten koste van die geestelike, in materiële belange, verstrik te raak? Nou hierdie is 'n baie belangrike vraag, en dit is iets waarteen elkeen van ons moet waak, materiële voordele. Ja, ons het materiële dinge nodig, maar so maklik vat dit die geestelike oor. So maklik werk ons net om te oorleef, werk ons net om iets te behaal, 'n prestasie, 'n bevordering, 'n sekere salaris, en ons spandeer al ons tyd daaraan, en daar is nie meer tyd om saam met God en sy woord te spandeer nie. Dis gevaarlik. Daarom is hier 'n baie goeie vraag, en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Hoe kan ons vermy om ten koste van die geestelike en materiële belange verstrik te raak? Gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat ons kan weet, dat Jesus is die brood van die lewe. Nie die brood wat ons fisiese liggame voed nie, maar die brood wat ons harte, ons verstand, en ons geestelike vermoëns versterk, en opnuut weer krag gee. Slegs in U, Here, is daar ware lewe. U is die fontein van lewe, en ons wil vir U baie dankie sê, Here, dat U elke dag so mooi na elkeen van ons omsien. Hemelse Vader, ons bid, dat U ons ons daaglikse brood sal gee, maar as ons dit bid, Here, is dit net fisiese brood nie, maar ook U woord, en skryf asseblief U woord op ons harte. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het. Tot volgende keer. Godsryke seën.